Schärke. Morgen, morgen, morgen. Wohnt ihr nicht bad? What's gonna go that way? Well, come back a bit. Yeah. Okay, come back, come back, come back. Yeah, I'm now dicey pad. So you have to rechts gaan op die pad en dan. Ze gaan daar gaan en gaan op. Ze gaan daar op, so daai water is in die pad. Okay. So jy hier so net so hierdie boom nou net mis. Mis ry en dan reverse. Jy gaan met reguit laat want sien nou daar gaan hierdie boomstam hier so. Jy moet reguit gaan. Nee, daar waar daai plante is, is in diep water, jy gaan inval. Okay. So jy moet op krisisspore bly dat jy nie te veel links gaan nie en jy moet ook nie te veel regs gaan vir die boom. Want ek het verby ook vir die boom. Alrighty, you're good.